graad 12. Soos ek gesê het, vandag gaan ons kyk na analitiese meetkunde. So daar's 'n paar goed wat ons in gedagte moet hou wanneer ons na analitiese meetkunde kyk. En ons het al met analitiese meetkunde in graad 10 begin. So waarmee het ons in graad 10 begin? Die eerste ding wat ons geleer het was die afstandformule. Nou onthou, al hierdie formules is op jou formulebladsy, maar jy moet weet wat een behoort aan wat. So die afstandformule gebruik ons wanneer hulle vir ons vra om die lengte van iets uit te werk of die lengte van 'n lynsegment of enigiets met 'n afstand, dan gebruik ons die afstandformule. Die tweede formule wat ons in graad 10 geleer het, was die middelpuntsformule. En wanneer gebruik ons hierdie formule is wanneer hulle vir my die middelpunt van 'n lyn vra of hulle gee vir my die middelpunt en ek moet die ander koördinaat kry. So die middelpuntsformule gee vir my koördinate. Baie belangrik graad 12, onthou die hakkies as 'n koördinate is. Moenie die hakkies vergeet nie, 'n koördinaat is altyd in 'n hakkie. En dan het ons geleer van die gradiënt. Nou die gradiëntformule gebruik ons wanneer hulle vir my vra die gradiënt. En belangrik onthou, dit is y van die tweede koördinaat minus y van die eerste gedeel deur x van die tweede koördinaat minus x van die eerste. Dit maak nie saak watter koördinaat jy besluit dit koördinaat of koördinaat 1 of 2 is nie. Jy moet net hou by jou besluit. En toe, dit was graad 10 gewees. En toe gaan ons aan in graad 10. Jammer, ons het nog twee goed geleer in graad 10. Ons het geleer van parallelle lyne en wat het ons geleer van parallelle lyne in graad 10 is dat hulle gradiënte gaan gelyk wees. So die gradiënt van twee parallelle lyne is altyd gelyk. En ons het geleer van loodregte lyne. En wat het ons geleer van die gradiënt van loodregte lyne? As ek die gradiënte maal, sal ek altyd 'n antwoord van -1 kry. So daai was belangrik vir my gradiënt in graad 10. Toe in graad 11 het ons die gradiëntformule verder gevat. En ons het geleer van kolineêre lyne. Dit beteken as ek 3 punte op dieselfde lyn het, sal die gradiënt van AB dieselfde as die gradiënt van BC wees, dieselfde as die gradiënt van AC. Hulle gradiënte is almal gelyk. En die groot een wat ons geleer het in graad 11 was die inklinasiehoek. Nou belangrik om te onthou van die inklinasiehoek, die inklinasiehoek dat ek dit gou vinnig hierso vir ons die inklinasiehoek is altyd die hoek wat gemaak word aan die regterkant van die lyn. So vanaf die regterkant van die x-af, die inklinasiehoek is altyd die een aan die regterkant. En wat het ons geleer omtrent die inklinasiehoek? Dat tan van die inklinasiehoek is altyd gelyk aan die gradiënt van my lyn. En dit het my gehelp om of my inklinasiehoek te kry van my lyn of my gradiënt. En dit was graad 11. Toe hierdie jaar in graad 12 het julle geleer hoe om die formule te kry van 'n sirkel met sy middelpunt op die oorsprong. Dit was x kwadraat plus y kwadraat gelyk aan r kwadraat. En as die sirkel se middelpunt nie in die oorsprong was nie, is dit x minus a in hakkies kwadraat plus y minus b in hakkies kwadraat is gelyk aan r kwadraat. En dit is alles vir analitiese meetkunde. En hierdie is gewoonlik ons vrae 3 en 4 in vraestel 2. So kom ons begin vandag en ons gaan 'n bietjie oefen en ons gaan 'n bietjie saamwerk. So wat ek wil hê julle moet asseblief almal nou vir my julle boeke oopmaak. Julle Lente skoolboek na bladsy 26. Ons gaan begin met November 2022 se vraestel. So almal blaai gou asseblief my na bladsy 26 toe. En julle gaan vir my begin met vraag 3.1 tot 3.3.1. Julle sal sien dit maak op 15 punte. En in jou antwoordboek is dit op bladsy 29. So let net asseblief op in jou antwoordboek, daar's nie plek vir al die antwoorde nie. Hulle het net die eerste 3 bladsye ingesit. So jy moet miskien 'n folio hê om op te skryf en as jy nie 'n folio het nie, kan jy altyd agter op jou antwoordboek skryf, maar daar's nie genoeg plek vir al die antwoorde in die antwoordboek nie. Ek sien op die al die vrae afgerol nie. So maar maak jou antwoordboek op bladsy 29 oop. En ons is nou by November 2022. Dis op bladsy 26 in jou boek en jy lag op my doen vraag 3.1 tot 3.3.1. Jy sien is 15 punte, so ek gaan vir julle 15 minute gee. Ek gaan 'n timer nou opsit. Ek gaan dit gou vinnig vir ons die vraestel hierso wys. So ons is nou by vraag 3 van November 2022. Hy lyk so. Soos ek gesê het op bladsy 26 en in jou antwoordboek
lyk hy soos dit. Hulle het dieselfde skets gegee. Jy sal sien dat in die antwoordboek maak hy net spasie tot 3.1.3 en ons gaan doen tot by 3.3.1. So kry asseblief folio of 'n ekstra stuk papier of skryf agter op jou antwoordboek en ek gaan vir julle 15 minute gou eers op julle eie gee om dit te doen. Elke graad 12sie gaan ons. Graad 12, dit was ons 15 minute. Ek hoop julle kon klaar gekry het in die 15 minute met daai paar vragies, so kom ons kyk na hulle. So graad 12, dis altyd baie belangrik dat ons lees wat hulle vir ons sê in die vraag. En nie net onmiddellik na die vraag toe spring nie, maar ons lees wat hulle vir ons in die boek kan sê, want baie keer is daar belangrike inligting. So kom ons kyk. In die diagram sê hulle vir my A is die punt 4.2, ja dit is daar en ek sien dis op my antwoordboek ook. B is die punt 6-4 en C is die punt -2-3 is die hoekpunte van driehoek ABC. Geen probleem nie. T is die middelpunt van CB. Dit is 'n belangrike bietjie inligting. So ek onderstreep gewoonlik dit vir myself. T is die middelpunt van CB. So ek gaan dit net vir myself inkleur sodat ek kan onthou T is die middelpunt. Die vergelyking van lyn AC gee hulle vir my is 5x-6y is gelyk aan 8. Ek mag dit ook net so benodig, so ek gaan dit net hier langs die kant vir my self neerskryf. Dat lyn AC se vergelyking het hulle vir my gegee. 5x-6y is gelyk aan 8. Want ek weet as ek gestres raak, dan vergeet ek inligting. Die inklinasiehoek van lyn AB, die inklinasiehoek van lyn AB is alfa, dus daar en daar kan dit sien. Driehoek DCT word getrek sodanig dat CD parallel is aan BA. Onthou, daai beteken parallel, so daai is teen iets baie belangrik. Dat ek het parallelle lyne. So ek kleur hulle vir myself in. En dan sê hulle vir my verder, wag ek dit onderstreep vir ons ook, dat CD en BA is parallel. Die lyne AC en DT sny mekaar by S. AC en DT sny mekaar by S. Die y-afsnit van lyn AC. OK, dis ook belangrik dat S is die y-afsnit van lyn AC. PF en R, PF en R is onderskeidelik die x-afsnitte van DC, AC en AB. So nou kom ons kyk of ons vrae kan beantwoord. Die eerste vraag: bereken die gradiënt van lyn AB. So ek moet die gradiënt van lyn AB kry. En as ek na lyn AB kyk, sien ek ek het die twee koördinate, so kan die gradiënt kry. So, gradiënt formule. Y by die tweede koördinaat minus y van die eerste koördinaat gedeel deur x van die tweede koördinaat minus x van die eerste. Onthou ons begin het ek gesê, dit maak nie saak wie jy besluit is koördinaat 1 en wie is koördinaat 2 nie, solank jy by dit hou. So ek gaan hierdie as my koördinaat 2 vat en hierdie as my koördinaat 1. So y by my tweede koördinaat is 2 minus y van my eerste koördinaat is negatief 4. So in hakkies negatief 4. Moenie die hakkie vergeet nie, dis minus 'n negatiewe getal. En dan x by my tweede koördinaat is 4 minus x by my eerste koördinaat is 6. 'n Negatief en 'n negatief maak 'n positief. 2 plus 4 is 6, op 4 minus 6 is minus 2, so my gradiënt is minus 3. As ek dit andersom gedoen het, so ek dieselfde antwoord gekry, ek mis gehou het by wat ek gedoen het. Julle sal sien, dis 2 punte werd, so waar word die 2 punte gegee? Die 1 punt word gegee vir die substitusie, en die ander punt word gegee vir die antwoord. So maak seker julle wys julle substitusie in die formule en dan jou antwoord. Vraag 3.1.2. Die grootte van alfa. Wat is alfa nou weer? Alfa is my inklinasiehoek. En daar so sit dit. Nou hoe kry ek nou weer my inklinasiehoek? Ek het my formule. Tan van my inklinasiehoek is gelyk aan my gradiënt. Onthou ons het sopas ons gradiënt uitgewerk van lyn AB. Ons gradiënt van lyn AB het ons sopas uitgewerk as -3. So tan van alfa is gelyk aan -3. So nou as ek na my sakrekenaar toe gaan en ek tik in. Ek onthou ek soek 'n hoek, so ek moet sê shift tan van -3
En nou kry ek 'n negatiewe antwoord. Nou onthou, hoe kan jy negatief wees nie? En nou moet jy ook na jou skets kyk. My inklinasiehoek is 'n stomphoek of 'n skerphoek. As ek na hierdie preentjie kyk, hierdie is 'n stomphoek. So hoe doen, wat doen ek nou? Onthou, hoe kop 'n reguit lyn tel op tot by 180. So hierdie minus 71,56 verwys eintlik na die skerphoek as 71,56. So om my inklinasiehoek te kry, wat die stomphoek gaan wees, tel ek net 180 grade by, want hoe kop 'n reguit lyn maak 180. So my inklinasiehoek, en onthou asseblief altyd, ons rond af tot 2 desimale plekke. So my inklinasiehoek is 108 grade, 43. En weer eens 2 punte. So waarvoor gaan die 2 punte? Die 1 punt gaan dat jy die tan van alfa gelykgestel het aan minus 3. En dan jou tweede punt gaan vir jou inklinasiehoek. Vraag 3.1.3. Die koördinaat van T. So as ek kyk, daar so is T. En onthou ek het net nou gesê, dit was een van die belangrike stukke inligting wat ons moes onderstreep het. T is die middelpunt van CW. So ek weet T is in die middel van C en B. So ek moet my middelpuntsformule gebruik. So, om vir T te kry, hoe werk die middelpuntsformule nou weer? Ek tel die x'e op, x1 plus x2, en om die middel te kry, deel ek het deur 2. Vir die ys, ek tel die y-koördinate op, y1 plus y2, en om die middel te kry, deel ek het deur 2. Dit is 'n koördinaat. So, kom ons gaan doen dit gou vinnig. Ek gaan hierdie is 1 en 2, ek maak nie saak wat jy kies nie, eerste of tweede nie. Minus 2 plus 6. Gedeel deur 2 en dan vir my ys, minus 3 plus, en nou is dit 'n negatiewe getal, minus 4, onthou die hakkie, op 2. So T is die koördinaat wat ek het gekom, so 'n bietjie afskuif hierso, wat jy kan sien. Minus 2 plus 6 is 4, 4 gedeel deur 2 is 2. 'N negatief en 'n negatief, 'n positief en 'n negatief maak 'n negatief. Minus 3 minus 4 is minus 7. Gedeel deur 2 is minus 7 op 2, of jy kan sê minus 3,5, dit maak nie saak nie. Ek gaan dit sommer los as minus 7 op 2, en daarso is my koördinaat van T. Nou graad 12, so goeie idee as jy iets uitgewerk het, vul dit in op jou skets. So ek gaan invul T as die koördinaat 2 en minus 7 op 2. Ek mag dit dalk later weer benodig, ek weet nie. En weer eens, hierdie tel 2 punte. Dit was 'n punt vir die uitwerk van die x en 'n punt vir die uitwerk van die y. En nou het ons antwoordboek uit spasie uitgehardloop, so nou gaan ek na folio toe oorgaan. Nou vra hulle vir my 3.1.4 die koördinaat van s. 3.1.4. Ons benodig die koördinaat van s. Hoe gaan ek nou die koördinaat van s skryf? Wat was die belangrike inligting wat hulle vir my gegee het oor S? Hulle het gesê S is die y-afsnit van lyn AC. En ons het die vergelyking van lyn AC. 'N goeie idee altyd is om jou vergelyking eers in standaardvorm te gaan skryf. So, dat ek dit gaan ons papiere hier mooi bymekaar kry. So lyn AC se formule was 5x minus 6y is gelyk aan 8, as ek dit gou in standaardvorm gaan skryf. Minus 6y is gelyk aan minus 5x plus 8, en as ek alles deel deur negatief 6, is y gelyk aan 5 op 6x minus 8 op 6. En nou vra hulle vir my, ek moet die y-afsnit kry. Hoe kry ons weer die y-afsnit? Wel, ek kan hom aflees as ek dit onthou, of die ander opsie om die y-afsnit te kry is, maak x 0. So as ek x 0 maak in die formule, ek substitueer x in as 0, dan kry ek dat y is minus 4 op 3. En onthou, hulle het gevra, die vraag het gevra, wat is die koördinaat? So jy moet die antwoord as 'n koördinaat skryf, jy kan dit nie net so los nie. So s is die koördinaat, x is 0 en y is minus 4 op 3. So ek gaan vir ons invul, 0 en minus 4 op 3. En dit het getel, kom ons gaan terug, het ek gaan vinnig kan kyk of op punte het dit getel,
dit het getel vir ons 2 punte. So waar kom my 2 punte in? Dit is 'n punt vir die x is 0 en 'n punt vir die minus 4 op 3 vir die y-waarde. So dit moet in 'n koördinaat wees. Vraag 3.2. Hulle vra vir ons, bepaal die vergelyking van lyn CD in die vorm y is gelyk aan mx plus c. Nou, hoe kan ek nou lyn CD bepaal? Wel, daar was 'n baie belangrike stukkie inligting wat hulle vir my gegee het. Hulle het vir my gesê, hulle het my hierdie aangedui, en hulle het vir my gesê, CD is parallel aan AB. Wat beteken dit as lyne parallel is? Dit beteken hulle gradiënte is gelyk. So, terug na die gradiënt toe. Wat was die gradiënt van lyn AB nou weer gewees? Ek hou die plekse vir ons weggepak. Ons het gehad die gradiënt van lyn AB was minus 3. So, kom ons begin deur neer te skryf. Ons weet dat die gradiënt van lyn CD is dieselfde as die gradiënt van lyn AB en nou albei gaan wees minus 3. So ons weet al klaar dat die formule gaan soort van wees y is gelyk aan minus 3x plus c. Nou moet ek hierdie c-waarde gaan uitsorteer. Hoe kan ek dit doen? Stel in 'n punt op die lyn. Watter punt is op CD wat hulle vir ons gegee het? Punt C wat die koördinaat minus 2 minus 3 is. So kom ons gaan stel in minus 2 minus 3. Dit beteken in y se plek sê ek minus 3 is gelyk aan. Minus 3 vir my gradiënt, wat moet x wees? Minus 2 plus c. So minus 3 is gelyk aan 6 plus c. So c werk uit op minus 9. So, wat is my finale formule? Y is gelyk aan minus 3x minus 9. En hierdie was nou 3 punte gewees. So kom ons kyk gou waar het hulle hierdie 3 punte toegeken. Die eerste punt het gegaan dat jy geweet die gradiënte moet dieselfde wees. Dan die tweede punt was vir die substitusie van die koördinaat en die laaste punt was vir die kry van die vergelyking. OK. Kom ons gaan na vraag 3.3.1 toe. So. Hulle vra vir my bereken die grootte van hoek DCA. So kom ons vind gou hoek DCA. Hoek DCA is daardie hoek. Ek moet die grootte van daardie hoek kry. So, soos ek net gesê het, as ons iets uitwerk, moet ons dit invul. Ons het nie net nou ingevul hoe die inklinasiehoekie so was nie. So kom ons gaan volg daai inklinasiehoek in. Daai inklinasiehoek het ons uitgewerk was 108,43 grade. En nou moet ek hierdie hoek kry. Die eerste ding wat ek waarneem is ek het parallelle lyne. So ek dink onmiddellik aan verwisselende hoeke, kobine hoeke of ooreenkomstige hoeke. En ek sien daardie is verwisselende hoeke. So my plan gaan wees as ek daardie hoek kan kry, dan weet ek wat hoek DCA is. So hoe kan ek daardie hoek kry? Ek het die vergelyking van lyn AC. En ek het die gradiënt van lyn AC. So ek kan lyn AC se inklinasiehoek gaan uitwerk. So ek gaan daar begin en ek gaan lyn AC se inklinasiehoek kry. So vir 3.3.1. Wat was my vergelyking van lyn AC nou weer gewees in standaardvorm? Het ons gesê y is gelyk aan minus y is gelyk aan 5 op 6x minus 8 op 6. So ek weet die gradiënt van lyn AC is 5 op 6. So ek kan sy inklinasiehoek gaan uitwerk. Ek gaan dit sommer noem theta. So ek gaan sê tan van theta is gelyk aan 5 op 6. En nou kan ek gou die inklinasiehoek gaan kry. So op my sakrekenaar shift tan van 5 op 6 en ek kry my inklinasiehoek is 39,81 grade. 39,81 grade en ek vul dit vir myself in. 39,81 grade. OK. Nou hoe gaan ek hoek CAB kry? Wel, ek kan of daai hoek gaan uitwerk en dan doen die binnehoeke van 'n driehoek of ek kan onthou
dat die twee binnenhoeken van die driehoek tel altijd op naar die buitenhoek toe. So ek gaan daai in gebruik, want hy is 'n bietjie korter. So, hoek CAB, hoek CAB, gaan ek sê is 108,43 minus 39,81. Ek gebruik die buitenhoek van die driehoek. En dit gee vir my, as ek hierdie twee aftrek, kom ons kyk wat gebeur met my sakrekenaar. 108,43 minus 39,81 en ek kry 68,62 grade. En ek gaan vul dit in. 68,62 grade. En nou weet ek dat daai twee hoeke is gelyk, want hulle is verwisselende hoeke, so ek kan nou nie klaar maak. So nou kan ek sê, dit beteken hoek DCA is gelijk aan 68,62 grade. My rede, verwisselende hoeke, onthou om jou parallelle lyne te noem, ons moet altyd die parallelle lyne noem, vooral met verwisselende, ooreenkomstige en co-binnenhoeke, so dit is CD, was parallel gewees aan AB. En daardie was 'n 4-punt vraag. So kom ons kyk gou waar het hulle hier 4 punte toegeken. Die punte was toegeken dat ons tan van theta gemaak het aan 5 op 6 en toe die grootte van die inklinasiehoek van lyn AC gaan uitwerk het as 39,81. Toe dat ons ook A gekry het as 68,62 en laastens toe het ons die DCA gekry het as 68,62 met sy rede van verwisselende hoeke. Moet nie die redes vergeet nie, graad 12, baie belangrik dat ons altyd moet hou om ons redes in te sit. En dit was die eerste vraag 3 vir vanoggend. So nou gaan ons omblaai in ons lente skoolboekie en ons gaan na bladsy 27 toe gaan en ek gaan vir julle vraag 4 nou laat doen. So as ek dit gevindig terug gaan na my PowerPoint toe, julle gaan nou doen vraag 4.1 tot 4.3. Dit is 13 punte. Ek gaan weer vir julle 15 minute gee. Dit is op bladsy 27 in jou Lente skoolboek en bladsy 30 in jou antwoordboek. 4.1 tot 4.3. En ek gaan vir julle 15 minute gee om dit te doen. Is ons reg, graad 12? Ok, so kom ons begin. 4.1 tot 4.3, November 2022, bladsy 27 in jou lente skoolboek, bladsy 30 in jou antwoordboek, hy lyk soos daai, en dis hoe in jou antwoordboek lyk, so ek gaan vir julle weer 15 minute gou gee om hierdie ene te doen. Ok, kom ons begin. Wolfs, dit was ons 15 minute, so kom ons kyk hoe het ons gedoen. Weer een keer, baie belangrik, lees wat hulle vir jou sê in die vraag. Hulle sê vir my, in die diagram is M, die punt 3 minus 5, ek sê net daar so, die middelpunt van die sirkel met middellijn PN. Belangrik is die middelpunt van die sirkel en is die middelpunt van die middellijn PN. So hy sit reg in die middel van lijn PN. KL is 'n raaklijn, ook belangrik om te weet. KL is 'n raaklijn aan die sirkel, by die punt N7-2. So kom ons kyk of ons nou ons vraag kan beantwoord. Eerste vraag, 4.1, bereken die koordinaat van P. Nou as ek kyk waar P sit hierso. So hoe gaan ek die koordinaat van P kry? Hulle het vir my gesê, M is die middelpunt van die sirkel, maar ook die middel, en hy is deel van die middellijn PN. So M is in die middel van lijn PN, so ek gaan die middelpuntsformule gebruik. So, middelpuntsformule nou weer, as ek die x'e optel, lyk die middelpuntsformule, x1 plus x2 gedeel deur 2, en y1 plus y2 gedeel deur 2. Maar ek het nou die middelpunt. So ek kan P die koordinaat x en y maak. So ek weet as ek die twee x'e optel, en ek deel hulle deur 2, moet ek 3 kry. So kom ek gaan skryf ek neer. As ek sê x plus 7, en ek deel hulle deur 2, moet ek 'n antwoord kry van 3.
As ek oorkruismul, 2 mul 3 is 6, so x plus 7 is gelijk aan 6, so x is 6 minus 7 minus 1. Dieselfde vir die eis. As ek y plus negatief 2 optel, moet ek 'n antwoord van negatief 5 kry. So ek gaan precies dieselfde doen. Y plus negatief 2, en ek deel dit deur 2, moet ek 'n antwoord kry van negatief 5. Kom ons maar oor kruis, 2 maal negatief 5 is negatief 10, en 'n plus en 'n minus maak 'n minus, so y minus 2 is gelijk aan negatief 10. Dit beteken y is gelijk aan negatief 10 plus 2 is negatief 8, so p is die koordinaat negatief 1, negatief 8. Dat ek dit bietjie opskryf, wat ons kan sien, daarso, en ons sal sien, hy het 2 punte getel. Dit was 'n punt vir die uitwerk van die negatief 1 en 'n punt vir die uitwerk van die negatief 8. Onthou asseblief, skryf dit in koordinaatvorm. En kom ons gaan vul dit gou sommer in, nou dat ons dit weet, dat hierdie is die koordinaat negatief 1 en negatief 8. 4.2. Bepaal die vergelyking van die sirkel in die vorm x minus a in hakkies kwadraat plus y minus b in hakkies kwadraat is gelijk aan r kwadraat. Ek het die middelpunt van die sirkel, so die a en die b is nie 'n probleem nie. Ek moet die radius gaan kry. Nou, hoe kry ons nou weer 'n radius? Onthou, jy het 'n radius hier aangedui. Mn is jou radius. En ek kan 'n radius is 'n afstand. So ek kan die afstandsformule gebruik om die radius te kry. So, die afstandsformule, die radius is gelijk aan die vierkantswortel van, hoe werk die afstandsformule nou weer? X1 minus X2 gekwadreer, so ek gaan sê 3 minus 7 kwadraat plus Y1 minus Y2 minus negatief 2 gekwadreer. En as ek daardie op my sakrekenaar intik, kry ek 'n antwoord van 5. Maar onthou jou formule het gesê, radius kwadraat. So wat is r kwadraat? Dit beteken r kwadraat, 5 kwadraat is 25. So as ons nou ons formule gaan neerskryf, ons vergelyking, so dis x minus, wat is my a waarde? Dit gaan wees 3 kwadraat plus y minus negatief 5, en negatief en negatief maak positief, so plus 5 kwadraat is gelijk aan wat is my radius gekwadreer? 25. 3 punte. Nou, hoe is dit so, hoe is dit 3 punte? 'N punt vir die uitwerk van die substitusie van die radius in die afstandformule, en dan 'n punt vir die instel van die hierdie deel van die formule, daar is 1 punt, en dan r kwadraat gelijk aan 25 is jou derde punt. Vraag 4.2.2. KL in die vorm y is gelijk aan mx plus c. Nou, ons kan sien KL is 'n reguitlyn. Wat was die belangrike ding van KL? KL was 'n raaklyn. En wat moet ons onthou omtrent 'n raaklyn en 'n radius? Wat moet ons onthou van 'n raaklyn en 'n radius? 'N radius is altyd loodreg op 'n raaklyn. En die oomblik as jy loodreg sien in radius en raaklyne, moet jy dink aan gradiënte. So kom ons gaan werk eers uit die gradiënt van die radius. Die gradiënt van die radius. Y by my tweede koordinaat. So ek gaan vat hierdie as nommer 2. Minus 2 minus y by my eerste koordinaat, negatief 5 in 'n hakkie. Op x van my tweede, 7 minus 3. 'N negatief en 'n negatief maak 'n positief, minus 2 plus 5 is 3, op 7 minus 3 is 4. So dit is die gradiënt van my radius. Nou, onthou dis my radius. Hulle het gevra die vergelyking van die raaklyn. Hoe kan ek die radius se gradiënt gebruik om die raaklyn sin te kry? Oor hulle loodreg is, weet ek, dat die gradiënt van die radius maal met die gradiënt van die raaklyn gaan vir my moet gee minus 1. En ek moet vir hulle sê, hoekom sê ek dit? Want ek weet 'n raaklyn is loodreg met 'n radius.
So, 3 op 4 maal watte gradiënt gaan vir my gee minus 1? So, minus 1 gedeeld deur 3 op 4, die gradiënt waarvoor ek soek, is minus 4 op 3. So, nou het ek die gradiënt vir my raaklyn. So, kaartjie bal weer uit spasie uit. So, ek weet so ver, my raaklynsformule gaan wees, y is gelyk aan minus 4 op 3x plus c. Het ek 'n koördinaat om in te stel wat op my raaklyn is, om vir my te help om c te kry. So, kom ons kyk na ons raaklyn. Is daar koördinaat op die raaklyn? Ja, 7 en minus 2. So, kom ons gaan stel dit in. 7 en minus 2. So, ek gaan sê, minus 2 is gelyk aan minus 4 op 3, maal 7 plus c, en dan werk c uit as 22 op 3. So, wat is my finale formule vir my raaklyn? Y is gelyk aan minus 4 op 3x plus 22 op 3. En dit was 'n 5-punte som, so daar was nogal 'n bietjie werk daarin. Jou eerste punte gegaan vir die substitusie van die koördinate van die radius en die van m en n, en dan vir die uitwerk van die gradiënt van die radius. Dan was ons derde punt gewees, dat die gradiënt van die raaklyn dan uitwerk as minus 4 op 3, met die rede moet daar wees. Anders kan jy nie daai punt kry nie. Ons vierde punt is dan vir die substitusie van die koördinaat in die formule van die reguitlyn, en ons laaste punt is vir die kry van die vergelyking. Daar is ons 5 punte. Nou vir vraag 4.3. Nou moet ons gou eers mooi lees. Vir watter waardes van k sal y gelyk aan minus 4 op 3x plus k 'n snylyn van die sirkel wees? Nou wat is 'n snylyn nou weer? 'n Snylyn graad 12, onthou KL het hulle gesê is 'n raaklyn. 'n Snylyn is 'n lyn wat die sirkel sny. So as ek moet gaan kyk gou vinnig en ek moet iets baie belangrik oplet hierso. Wat is die gradiënt van hierdie lyn waarvan hulle praat? Minus 4 op 3x. En wat het ek sopas gekry as die gradiënt van die raaklyn? Minus 4 op 3x. So wat hulle van praat is, hulle vat hierdie raaklyn en hulle weet, hoe kan ek hom skuif wat hy 'n snylyn is? Nou as ek hierdie raaklyn skuif, hy is 'n snylyn heel pad tot en met punt P, en dan is ek weer 'n raaklyn. Want punt P gaan ek hom weer raak. So ek wil weet, wat moet die waardes van K wees, op die y-waardes van daai reguitlyn, die y-afsnit van daai reguitlyn. Hoe moet ek hierdie lyn skuif sodat hy 'n snylyn gaan wees? So tussen daar waar hy by N raak en waar hy by P raak. So die maklikste manier om dit te doen is, kom ons gaan werk uit, wat sal die vergelyking wees as hy hierso by punt P is? En ons het ons koördinaat P vroeër uitgewerk. Ons het uitgewerk, hy is minus 1 en 8. Minus 1 en minus 8. En hierdie, ek weet die gradiënt van hierdie lyn is minus 4 op 3x. So, kom ons gaan werk uit, wat sal hierdie lyn se vergelyking gewees het? So ons weet, hulle het my gesê, y is gelyk aan minus 4 op 3x plus k. Hoe kan ek k nou hierso uitwerk? Ek stel in die koördinaat minus 1 en minus 8. So as ek hom instel, kry ek minus 8 is gelyk aan minus 4 op 3 maal minus 1 plus k. En dan werk k uit. Ja, kom ons maak, dit werk nou uit as graad 12, kom ons maak dit nie 'n skaalie, kom ons maak dit geëers 'n C, want dis nog nie die waarde wat hulle soek nie, so kom ons maak dit geëers C. So dan werk ons uit C is minus 28 op 3. So hierdie lyn se vergelyking gaan wees, y is gelyk aan minus 4 op 3x minus 28 op 3. Minus 4 op 3x minus 28 op 3, en ons het daai lyn gehad as y is gelyk aan minus 4 op 3x plus 22 op 3. En nou moet ons in die laaste stap doen. Hulle het gevra vir watter waardes van k. So wat het ons gesê? As hy hierso sit, dan is k 22 op 3.
dan is hy 'n raaklyn. Daarso sny hy tot daarso, nou is hy weer 'n raaklyn, dan is K minus 28 op 3. So vir watter waardes van K, dit moet wees tussen minus 28 op 3 en tussen 22 op 3. Onthou om die kleinste een eerste te skryf. So die K's moet wees groter as minus 28 op 3, maar kleiner as 22 op 3. So my K's lê tussen minus 28 op 3 en tussen 22 op 3. Onthou, jy kan nie gelyk wees nie, want as jy gelyk is, dan is jy 'n raaklyn. En hulle het gevra vir 'n snylyn. En hierdie was 'n 4-punt vraag. So waar gaan hierdie 4 punte heen? 'N Punt kry jy vir die substitusie van minus 1 en 8 en dan die uitwerk van daardie C-waarde. En dan is dit 2 punte vir jou finale antwoord wat jy het geweet moet tussen die 2 wees. Dit was nogal 'n moeilike een graad 12, maar ek is bly as julle hom reg gekry het. Laat weet vir my in die chat as julle hom reg gekry het, want dit was nogal 'n baie interessante enetjie gewees om te doen. OK. So nou gaan ons aangaan en ons gaan nou kyk na Junie 2024. So ek wil hê julle moet asseblief blaai na bladsy 5 in julle lente skoolboek, Junie 2024, bladsy 5 in ons lente skoolboek. En ek gaan nou vir julle 'n halfuur gee, 'n hele halfuur. 30 minute. Julle gaan vir my in Junie 2024 vraag 3.1 tot 3.5 doen. Dit is op bladsy 5 in jou lente skoolboek en in jou antwoordboek is dit op bladsy 6. En julle gaan vraag 4 ook doen, 4.1 tot 4.5 wat op bladsy 6 is en in die antwoordboek op bladsy 7 is. So julle gaan vraag 3 en vraag 4 van Junie 2024 doen en julle gaan 'n halfuur kry om deur daai twee vrae te werk en dan gaan ons na hulle kyk. Ek gaan graad 12, is julle reg? Dan gaan ek ons timer aansit en julle kan begin. Dit is Junie 2024, bladsy 5 en 6, vrae 3 en 4, 3.1 tot 3.5, 4.1 tot 4.5. En dan wil ek net die onderwysers herinner asseblief om die register in die chat vir ons in te vul. Ons tyd. So kom ons kyk gou na ons twee vrae van November 2022. Okay, kom ons begin by vraag 3. Hulle sê vir ons in vraag 3, as ons gou mooi lees, in die diagram is A die punt 3, 4, B en C is hoekpunte van driehoek ABC. AB is verleng na S, D en F onderskeidelik, D en F is die X en Y afsnitte van AC. F is die middelpunt van AC. Weer ek hier iets belangrik. F is die middelpunt van AC. So ek moet onthou F is in die middel van A en C. En die inklinasiehoek van AC is alfa. Die vergelyking van lyn AB is y gelyk aan 3k, y gelyk aan kx plus 3 en ek sien hulle het my ingevul ook. En dan die vergelyking van AC is y gelyk aan 2x minus 2 en dit is ook vir my ingevul. So kom ons kyk nou wat gaan gebeur. Die eerste vraag is, hulle sê toon aan dat k is 'n derde. So waar is k nou weer as ek na hierdie ding kyk? As ek moet aantoon dat k is 'n derde, k is daarso. Hy het in daai vergelyking. Ek wil net vinnig ons bietjie duideliker maak daarso. K is daar. Hy het 'n vergelyking van lyn AB. So hoe gaan ek aantoon k se derde? Daar's 'n koördinaat op lyn AB wat ek kan instel. So ek kan gaan, ek kan in die vergelyking y is gelyk aan kx plus 3 die koördinaat 3, 4 gaan instel. So 4 is gelyk aan 3x. Jammer. 4 is gelyk aan k maal 3 plus 3. Onthou ons moet die 3 instel in k se plek, nie in x se plek. Nie in x se plek nie. So as ek die 3 oorbring, 4 minus 3 is 1 is gelyk aan 3k en as ek dan deel deur 3 is k gelyk aan 1 op 3. So nou moet ons gou kyk waar word die punte toegeken.
Ek wil dit gaan vinnig op my memo oopmaak waar die punte toegeken word. Ek wil seker maak of wys ons die regte plek. Die punt is 1 punt, so dit is die 1 punt vir die substitusie. 1 punt vir die substitusie, dis dit. Ok, as ons na ons volgende een toe gaan. Vra hulle vir my, bereken die koördinate van B, die x-afsnit van lyn AS. So ek het nou die vergelyking van die lyn. Dis kom op my gesê het, 200 k se derde. So graad 12, al kry jy dit nie, gebruik jy nou k se derde. So ek moet nou die koördinaat van B gaan kry. So ek weet, al kon ek het nie kry nie, dat hierdie lyn is, y is gelyk aan, 'n derde x plus 3. Om die koördinaat van B te kry, die x-afsnit, hoe kry ons die x-afsnit nou weer? Ons maak vir y 0. So 0 is gelyk aan 'n derde x plus 3. So negatief 3 is gelyk aan 'n derde x. So as ek deel deur 'n derde, x is minus 9. Onthou hulle gevra koördinaat. So B is die koördinaat minus 9, 0. En dit is 2 punte. 'N Punt vir die is gelyk aan 0 instel en 'n punt vir die koördinaat. OK. Vraag 3.4. So as ons iets uitgewerk het, kom ons vul dit gou in. Hierdie is minus 9 en 0. Bereken die koördinate van C. So nou moet ek die koördinaat van C kry. So graad 12, hoe gaan ons dit doen? Daar's iets belangrik wat hulle vir my gesê het. Hulle het my gesê F is die middelpunt van AC. So as ek die koördinaat van F het, dan kan ek C kry met die middelpunt. Wat, hoe gaan ek die koördinaat van F kry? Wat het ek nog van F? F is die y-afsnit van lyn AC. So wat is die koördinaat van F? Die y-afsnit van lyn AC. Hulle het my die formule gegee. Lyn AC se vergelyking is y is gelyk aan 2x minus 2. So om die y-afsnit te kry, maak ek mos vir x 0. So y is gelyk aan 2 maal 0 minus 2. So dis minus 2. So F is die koördinaat 0 minus 2. Kom ons gaan vul dit in. 0 minus 2. En nou kan ek die koördinaat van C kry, want ek weet F is die middelpunt van AC. So kom ons gaan maak weer vir C, X en Y. So as ek nou dit wil uitwerk, dan gaan ek sê om die middelpunt te kry, welke middelpuntformule nou weer? Ek tel op die 2 X'e en ek deel hulle deur 2 en ek moet die middel kry. So, ek gaan sê X plus 3 gedeel deur 2 moet vir my die middel gee wat 0 is. 2 maal 0 is 0, so x plus 3 is 0, so x moet wees negatief 3. Nou die selfde vir my eis. So kom ons gaan doen nou die eis die selfde. Y plus 4 gedeel deur 2 moet vir my gee negatief 2. So y plus 4 gedeel deur 2 moet vir my gee negatief 2. Maal oor kruis. Y plus 4 is gelyk aan negatief 4. So y is gelyk aan negatief 8. So C is die koördinaat negatief 3 en negatief 8. En daai een het 4 punte getel. So, ek het nie die memo vir hierdie een by my nie, so ek gaan nie nou vir julle aandui waar die punte is nie, maar julle sal sien hy was 'n 4 punt vraag gewees. Vraag 3.4. Vra hulle vir ons. So ek gaan so 'n bietjie opskryf. En kom ons gaan vul in wat ons nou weet, dat C is die koördinaat negatief 3 en negatief 8. En B het ons net nou gehad as negatief 9 en 0. OK. Bepaal die vergelyking van die lyn wat parallel is aan BC. Wat het ons nou weer van parallelle lyne? Hulle gradiënte is gelyk. En deur 'n koördinaat S minus negatief 15, negatief 2 gaan. Skryf jou antwoord in die vorm. Nou die koördinaat S is nêrens hierson nie.
Maar hulle sê daar is 'n koördinaat S negatief 15, negatief 2, daar so lê hy. So hy moet wees negatief 15, negatief 2. En hulle wil weet, wat is die vergelyking van die lyn wat deur daai koördinaat gaan, maar is parallel aan lyn BC. So ek moet eers die gradiënt van lyn BC gaan uitwerk. So kom ons doen gou eers dit. 3.4. Die gradiënt van lyn BC. So, y van my tweede koördinaat minus y van my eerste, gedeel deur x van my tweede minus x van my eerste. Onthou, jy kan kies wie se koördinaat en koördinaat 1 en wie se koördinaat 2. Ek gaan sommer gaan 1 en 2. So, y by my tweede koördinaat is negatief 8, minus y by my eerste een is 0. Ek wil dieselfde volgorde volg, so ek gaan hier begin. X by my tweede koördinaat is negatief 3, minus x by my eerste een is negatief 9 en ek sit dit in 'n hakkie. So dit gee vir my negatief 8 op 'n negatief en 'n negatief maak 'n positief, minus 3 plus 9 is 6 en as ek dit vereenvoudig, dis negatief 4 op 3. So nou weet ek die gradiënt van hierdie lyn is negatief 4 op 3. Onthou net gesê, hulle soek die vergelyking van die lyn wat parallel is aan die lyn en deur daai punt gaan. So ek weet die nuwe lyn se gradiënt gaan ook wees negatief 4 op 3, want parallelle lyne het gelyke gradiënte. So ons weet dus y is negatief 4 op 3x plus c. Ons het 'n koördinaat om in te stel. Ons stel in die koördinaat minus 15 minus 2. Minus 15 minus 2. So, negatief 2 is gelijk aan die negatief 4 op 3 maal negatief 15 plus 4. Kijk, negatief 4 op 3 maal negatief 15 geef my 20. So minus 2 is gelijk aan 20 plus 4. So c is minus 22, wat beteken my vergelyking is y is gelijk aan minus 4 op 3x minus 22. En jy sal sien, hy was sommer 'n 5-punt vraag gewees, maar daar was nog al 'n hele paar bietjie werk aan. Jy moes eers die vergelyking, die gradiënt gekry het van BC, toe die punt gaan instel het en toe daai ene gekry het. Vraag 3.5. Hulle soek die grootte van hoek BAC. So kom ons kyk gou hoek BAC. So hulle soek hierdie boonste hoekie. Die oomblik as ek dit sien, dink ek outomaties aan inklinasiehoeke. En ek weet as ek daardie hoek kan kry en ek kan daai inklinasiehoek kry, dan kan ek die hoek BAC kry. Want as ek die twee binnehoeke van 'n driehoek optel, gaan ek die buitehoek kry. So ek moet gaan inklinasiehoeke uitwerk. So kom ons gaan doen gou dit. So. Kom ons gaan kry gou eers die inklinasiehoek van alfa. En hy is op lyn AC. Hoe kry ek net weer 'n inklinasiehoek? Tan van alfa is gelyk aan die gradiënt. Op watter lyn se gradiënt praat ek van? Lyn AC. En kan ek die gradiënt van lyn AC aflees? Ja, dit is 2. So, nou op my sakrekenaar. Shift tan van 2. En ek kry die inklinasiehoek is 63,43 grade. 63,43 grade. So ek gaan dit vir myself invul. 63,43. Ek gaan nou sommer hierdie ene noem theta en ek wil daai inklinasiehoek ook nou gaan kry. So, as ek daai inklinasiehoek wil hê, tan van theta is gelyk aan die gradiënt van watter lyn? Lyn AB. Maar het ons hierdie gradiënt van lyn AB nie? Ja, ons het, het ons van die heel eerste gekry. Hulle het gesê ons moet wys k se derde. Toe het ons geweet y is gelyk aan 'n derde x plus 3. So ons het die gradiënt. Hy kom hier van nommer 1 af. So tan van theta is gelyk aan 'n derde. So theta, kom ons kyk gou. Shift tan van 1 op 3, sluit die hakkie. En ek kry, dit is 18,43 grade. En ek gaan vul dit in.
18,43 grade. Nou, hoe kan ek daai kry? Kom ek wys gou vir julle my mooi driehoek, want ek het gevra ons 'n ander kleur highlighter kry. Daarso is ons driehoek. Daarso is ons driehoek. En wat weet ons? As ons die twee binnehoeke optel, kry ons die buitehoek. So, ek kan sê daai hoek is die buitehoek minus die ander binnehoek. So hoek BAC sal wees 63,43 minus my 18,43 en my rede buitehoek van driehoek en dit beteken hoek BAC is 45 grade. Dit was ook 'n 5-punt vraag gewees. OK. En toe moes julle vir my gedoen het vraag 4. So kom ons kyk gou na vraag 4. Ek gaan net vir die antwoord vir 3.5 vir so 'n paar sekondes oplos vir die wat nog afskryf. Ek gaan julle so 30 sekondes gee vir 3.5 en dan gaan ons na vraag 4 toe. Die van julle wat ons skryf, maak gou vinnig klaar. OK, vraag 4, kom ons kyk na hom. Hulle sê vir ons die volgende. In die diagram is die sirkel met die middelpunt C 2 en P geteken. So ek weet nie wat die y-waarde is nie, maar ek weet dis die middelpunt van die sirkel. A die koördinaat 5,1 en B die koördinaat -3, -3 is die punte op die sirkel. E is die middellyn van AB. E is die middelpunt jammer van AB. So weer 'n keer ons weet E is die middelpunt van AB. Hulle is lief vir hierdie middelpunt. OK, so ons eerste vraag. Bereken die koördinaat van E, die middelpunt van AB. OK, so hierdie is 'n reguit eenvoudige middelpunt ene. So middelpuntsformule vir E, ek moet die x bymekaar optel, x1 + x2 en deel deur 2 en dan vir die y is y1 + y2 gedeel deur 2. So, ek gaan -3 + 5. -3 + 5 deel deur 2 en dan vir my y is -3 + 1 en deel deur 2. Onthou asseblief die hakkies vir die koördinaat. -3 + 5 is 2, 2 gedeel deur 2 is 1. -3 + 1 is 2, 2 gedeel deur 2 is -2, so dis -1. So E is die koördinaat 1 - 1. So kom ons vul dit in. 1 - 1. En kyk altyd op jou skets of dit sin maak. Is die x se positief hierso, is die y is negatief, maak seker jou goed maak sin. Twee punte, so dit sal 'n punt wees vir die substitusie en 'n punt vir die antwoord. Bereken die lengte van AB
Laat jou antwoord in wortelvorm. En dit tel net een punt, want ons het die formule. So die lengte van AB, ek gaan die afstandformule gebruik. Hoe lyk my afstandformule nou weer? X van my tweede koordinaat minus X van my eerste gekwadreer plus Y van my tweede minus Y van my eerste gekwadreer. So, as ek het instel, maak jy saak wat jy in die nummer 1 en nummer 2 doen nie. So ek gaan gaan negatief 3 minus 5 kwadraat plus negatief 3 minus 1 gekwadreer en graad 12 gaan direct na jou sakrekenaar toe. So, op my sakrekenaar, negatief 3 minus 5 kwadreer plus negatief 3 minus 1 gekwadreer. En onthou het gesê, ek moet my antwoord in wortelvorm los, so ek moet hom net so los, so my antwoord is 4 wortel 5. So ek weet die afstand is 4 wortel 5. 4.3. Bepaal die vergelyking van die loodregte lyn wat AB halveer. So hulle soek die vergelyking van die lyn wat loodreg op AB is en hom halveer. En as hy hom halveer, beteken dit mos, hy gaan deur die middel. So ek soek die vergelyking van die lyn, as ek hom moet inteken, wat loodreg is op AB en hom halveer, so hy gaan deur die middel. So ek moet twee goed doen. Ek moet die gradiënt van AB kry, want dan kan ek die loodregte lyn se gradiënt kry. So kom ons begin daarsop. Die gradiënt van AB. Y van my tweede koordinaat minus Y van my eerste, gedeel deur X van my tweede minus X van my eerste. So, AB, maak jy saak wat jy in die begin neem nie, sal ek jy daarby hou. So ek gaan gaan negatief 3 minus 1. Negatief 3 minus 1 en dan gaan ek gaan negatief 3 minus 5. En dit gee vir my negatief 4 op negatief 8, so dit is 'n half. So wat weet ek nou van loodregte lyne? As ek hulle gradiënte maal, moet ek kry negatief 1. So die gradiënt van AB maal die gradiënt wat ek soek, moet vir my gee negatief 1. So 'n half. Maal wat gaan vir my gee negatief 1? Negatief 1 gedeel deur 'n half is negatief 2. So die gradiënt van hierdie loodregte lyn is negatief 2. En ek het 'n punt waardeur dit gaan, 1 is negatief 1. So as hierdie vergelyking is y is minus 2x plus c. En kom ons stel in die koördinaat 1, negatief 1. So negatief 1 is negatief 2 maal 1 plus c. En dit gee dan vir my dat C is gelyk aan 1. So die vergelyking van die lyn is Y is gelyk aan negatief 2X plus 1. En daar het ons hom. Nou vir vraag 4.4. Dit tel net 1 punt. Hulle sê toon aan dat P is gelyk aan minus 3. As ek 1 punt tel graad 12, is dit iets wat eenvoudig veronderstel om te wees. Wat weet jy van 'n lyn wat loodreg is op 'n koord en die koord halveer? Dit is gewoonlik die radius, dit kom van die middelpunt af. So ek weet hierdie lyn wat ek sopas uitgewerk het, kom vanaf die middelpunt. So ek kan hierdie koordinaat in my vergelyking gaan instel en gaan wys dat P is negatief 3. So wat gaan ons doen? Ons gaan gaan vir 4.4. Ons het die vergelyking. Y is gelyk aan minus 2x plus 1. En kom ons gaan stel in 2 en P. Wat beteken P is gelyk aan minus 2 maal 2 plus 1. So P is gelyk aan minus 4 plus 1, minus 3. Precies wat hulle gevra het vir 1 punt. Onthou, 'n lyn wat loodreg op 'n koord is en deur die middelpunt gaan, kom vanaf die radius. Vraag, so kom ons gaan vul in. En selfs al kon jy dit nie uitwerk nie, skryf dit vir jouself in wat jy dit mag dalk in die volgende vraag benodig. So al kon jy dit nie uitwerk nie,
gaan skryf onmiddellik in jy virus 2 negatief 3, want dis kom hulle sê toon aan, so jy het verder kan gebruik. Nou vir ons laaste vraag hier, vraag 4.5. Toon met die rekening dat die vergelyking van die sirkel daai aaklige ding is. So, die vergelyking van die sirkel. My eerste vraag is, is hierdie sirkel se middelpunt by die oorsprong of nie by die oorsprong nie? Dis nie by die oorsprong nie. So, ons gaan die formule gebruik dat x minus a kwadraat plus y minus b kwadraat is gelyk aan r kwadraat. Ek weet klaar wat a en b is. Daai is a en daai is b. Daar is die middelpunt van my sirkel. Wat beteken ek moet nog my radius kry? Nou, hoe kan ek nou my radius uitwerk? Onthou, 'n radius is enige plek waar ek die middelpunt met die omtrek verbind. So ek kan byvoorbeeld daai twee verbind en sê daai is 'n radius. Ek kon dit daai kante ook gedoen het en daai is ook 'n radius. En onthou, hulle het vir my gesê p is minus 3. So ek kan die afstand, ek kan die radius gaan uitwerk en ek gaan hierdie twee koördinate gebruik. Ek hoef dit eintlik nie eens uit te werk nie, ek kan dit amper aflees. En ek gaan vir julle wys hoe kan ek dit aflees. Ek gaan vir julle sê die antwoord is 5. Want kyk wat gebeur met die ys. Minus 3, minus 3. Dit is 'n parallelle lyn. So dis nie die x wat verander. Van minus 3 tot 2 is 5 eenhede. Die ys bly presies dieselfde. Maar ek kan dit in my afstandformule ook gaan insit. My radius is ons wil gaan uitwerk in my afstandformule. Kan ek gaan minus 3 minus 2 gekwadreer. Plus minus 3 minus in 'n hakkie negatief 3 gekwadreer. As ek dit uitwerk, daar is 0, dit kanselleer. So ek kry dat my radius is 5. Wat beteken r kwadraat, onthou ons formule sê r kwadraat. 5 kwadraat is 25. So kom ons gaan skryf neer ons formule. So dis x minus 2 kwadreer plus y minus, en 'n negatief en 'n negatief maak 'n positief, so plus 3 kwadraat is gelyk aan 25 van my radius kwadraat. En graad 12, ek gaan nie volpunte kry nie, want ek het nie die vraag klaar beantwoord nie. Hulle het gesê, toon aan met berekeninge dat die vergelyking van die sirkel in daai formaat geskryf kan word. So hoe kom ek nou daar? Dit beteken, ek moet my hakkies gaan uitmaal. As jy onthou om hakkies uit te maak kwadrate, briljant. As jy bang is, skryf liewer die hakkie 2 keer neer om seker te maak jy vergeet nie van die middelterm as ons hakkie kwadreer nie. Jammer, daai moet wees y, ek weet nie hoekom ek 'n x geskryf het nie. Plus y plus 3 2 keer is gelyk aan 25. En kom ons gaan maal uit. Dis x kwadraat minus 2x minus 2x plus 4. Plus y kwadraat plus 6y plus 6y plus 9. En kyk gou vinnig hierso by hulle in. Eens dit is gelyk aan 0. Wat beteken ek weet ek moet alles na die linkerkant toe bring. So gaan my 25 oorbring. Minus 25 is gelyk aan 0. So kom ons gaan tel op. Hulle soek die x kwadraat eerste. Daar is net 1 x kwadraat. Briljant. Nou volgende soek hulle die y kwadraat. So kom ons gaan kyk gou. Daar is net 1 y kwadraat. En hy is 'n plus y kwadraat. OK. Plus y kwadraat. Volgende in hulle formule soek hulle die x'e. So kom ons gaan doen die x'e. Minus 2x minus 2x is minus 4x. Dan soek hulle die y's. So kom ons gaan soek vir die y's. Plus 6y plus 6y geef my plus 12y. En laaste die konstantes. 4 minus 25. Is minus 21 plus 9 is minus 12. En daar is my antwoord presies soos hulle hom gesoek het. So maak altyd seker jy beantwoord soos hulle dit gevra het. Ek is graad 12. Nou gaan ons aan ons is amper op ons laaste uur vir die dag. Ons is nog net 1 uur oor vandag. So kom ons gaan nou oor en ons gaan nou volgende doen. November 2023. Dit is op bladsy 15 van julle boekie. Vraag 3.1 tot 3.6. En in jou antwoordboek is dit bladsy 18. En dan gaan jy terselfdertyd vir my doen November 2023 se vraag 4.
4.1 tot 4.5, wat op bladsy 16 is, en het jou antwoordboek bladsy 19, so weer ek jou vraag 3 en vraag 4, nou van verlede jaar se vraestel, November 2023, bladsy 15 en bladsy 16, julle sal sien, dit is 31 punte, so ek gaan vir julle 35 minute gee, om hierdie een te doen, en dan gaan ons na hulle kyk, ok? So ek herhaal dit gevoelig weer een keer, November 2023, bladsy 15, vraag 3.1 tot 3.6, en vraag 4.1 tot 4.5, wat op bladsy 16 is. En jylle gaan hê 35 minuut om te doen. Dit is hoe November 2023 se vraag 3 lyk, en daarie is hoe vraag 4 lyk, daar is die twee vrae wat ons nou gaan doen, vir hierdie jaar se vraag. En ons het gesê, dit is 3.1 tot 3.6 en 4.1 tot 4.5. En jylle gaan hê 35 minute. Ok. Vraag 12, dit was ons tyd gewees. So kom ons kyk gaan na vraag 3 van verlede jaar se vraestel November 2023. Kom ons kyk wat sê hulle vir ons. In die figuur is L die punt negatief 4, 1, ja, is aangedui. S is 4, 5 en N is negatief 2, negatief 3. Die hoekpunte van die driehoek met hoek SLN as 90 grade, so ons 90 grade driehoek. LN snij die X-as by K. My eerste vraag. Bereken die lengte van SL, laat jou antwoord in wortelvorm. Oké, okay, so ons moet die lengte van S en L gaan kry, so dit gaan ons afstandsformule wees. So kom ons skryf neer. SL is gelyk aan vierkantswortel van, wat is nou weer, X2 minus X1 gekwadreerd, plus die koördinaat van nommer 2, minus die y-koördinaat van nommer 1 gekwadreer. So ek moet vir S en vir L gebruik. So, dit maak nie saak wat een jy is nummer 1 of nummer 2 gebruik nie. Ek gaan sommer gaan minus 4, minus 4, minus 4, minus 4 kwadraat, plus 1, minus 5 kwadraat. En as ek hierdie op my sakrekenaar intik, jy kan twee antwoorde kry. Jy kan of kry die vierkantswortel van 80, of jou sakrekenaar kon het klaar vir jou eenvoudig het, en vir die antwoord gegee het van 4, vierkantswortel van 5. En hierdie een was net 2 punte. So punt vir die substitusie en dan 'n punt vir die antwoord. So nou weet ons SL se lengte is 4 vierkantswortel van 5. So ek vat dit sommer vir myself in. 3.2. Die gradiënt van SN. So nou moet ek die gradiënt van lyn SN gaan kry. Kom ons kyk gou, ek het koördinaat S, ek het koördinaat N. So heel eenvoudig. Die gradiënt van SN y by die tweede koordinaat minus y van die eerste gedeel deur x by die tweede minus x van die eerste. Onthou jou keuse wie se koordinaat 1 en koordinaat 2. Ek gaan van 5 minus negatief 3, so ek moet van jou hakkie onthou, 5 minus negatief 3 op 4 minus negatief 2. 4 minus negatief 2. So dit word 8 op 6 en as ek vereenvoudig is dit 4 op 3 is my gradiënt. En dit is 'n hele 2 punte. 'N punt vir die substitusie en dan 'n punt vir die antwoord. Vraag 3.3. Loop nou lekker vanaf vraag 3.2. Bereken die grootte van theta, die inklinasiehoek van SN. Hoe kry jy weer 'n inklinasiehoek? Ons kry die gebruik die gradiënt. So, om 'n inklinasiehoek te kry, 3.3, ons gaan sê tan van theta is gelyk aan die gradiënt. Watter lyn se gradiënt is dit? Lyn SN. So, tan van theta is gelyk aan die gradiënt van SN, het ons so pas uitgewerk was 4 op 3. Tan van, en dan is kom my sakrekenaar gaan, want daar op my sakrekenaar soek 'n hoek toe, soek moet ek druk shift. So, ek gaan gaan shift tan van 4 op 3, maak toe die hakkie, en ek kry die grootte van die hoek is 53,13 grade. Kom ons 53,13 grade.
vul dit in op ons skets ook sommer dat ons dit het, 53,13 grade. En dit was net gewees 2 punte as ek reg is. Ja, dit is 'n punt vir die gradiënt gelyk aan van Sn gelyk maak aan 4 op 3 en dan 'n punt vir die antwoord. Vraag 3.4. Nou vra hulle my die grootte van hoek L en S. Hoek L en S. Nou graad 12, daar was 2 maniere om dit te kry. En ek gaan vir jou al 2 wys. So ek moet nou hierdie hoek gaan kry. Onthou, ons het al klaar dat daai een is 53 en ons moet L en S hê. So, onmiddellik dink ek aan buitehoeke van 'n driehoek. En onmiddellik weet ek as daai een 53,13 is, is hierdie hoek ook 53,13. Want regkoorstaande hoeke is ewe groot. En dan, as ek daardie hoek kan kry, dan kan ek doen, die twee binnenhoeke van die driehoek tel op tot die buitehoek. So kom ons skryf hier ons eerste stap neer, daai is hoek KON, was 53,13 grade regkoorstaande hoeke. Ok, so nou, hoe kan ek daai hoek kry? Daardie hoek is 'n inklinasiehoek. Dit is 'n inklinasiehoek van watter lyn? Van lyn LN. So ek benodig eers die gradiënt van lyn LN. So kom ons dan kry die gradiënt van lyn LN. Kyk, ek gaan gaan minus 3 minus 1 op negatief 2 minus negatief 4. So dit gee vir my negatief 4 op 2, so die gradiënt is negatief 2. En nou kan ek die inklinasiehoek kry. Kom ons gee hom som, maak hom sommer 'n letter. Ek gaan of ons kan sê dis hoek LKO of jy kon dit 'n letter gegee het. So die tan van hoek LKO, want hy het lekker 'n lekker naam daar, LKO is gelyk aan negatief 2. En nou as ek na my sakrekenaar toe gaan, shift tan van negatief 2 en nou kry ek weer 'n negatiewe antwoord. Wat gebeur nou weer as ek 'n negatiewe antwoord gekry het? En kyk, my skets, dit is 'n stomphoek. So tel 180 grade by om die stomphoek te kry. So dis 116,57 grade. En kom ons gaan vul dit in. 116,57 grade. So, kyk ons dus beter kan sien. So, as ek dan nou hierdie hoek wil hê, ek het daardie hoek, hier is my driehoek, kom ons kyk gaan haal. Daar is die driehoekie waarna ek verwys. As ek die twee binnenhoeke optel, moet ek die buitehoek kry. So, ek kan sê hoek L en S is 116,57 minus 53,13 buitehoek van 'n driehoek. Wat beteken die hoek is gelyk aan 63,44 grade. Nou graad 12, ek het gesê daar was 'n tweede manier om dit te doen. Die ander manier hoe jy hierdie hoek kon uitwerk, as jy nie inklinasiehoeke gebruik het nie, oor hierdie 90 grade driehoek is, kon ek trig gebruik het, my graad 10 trig, my definisies, sin, kos en tan. Want ek het hierdie afstand, ek het hierdie lengte van hierdie hoek af. So nou kan ek of die lengte van LN gaan uitwerk, of ek kan die lengte van SN gaan uitwerk, en dan trig gebruik. So, kom ons kyk gou vinnig. Ek gaan die lengte van SN loop uitwerk. So, as ek die lengte van SN wil hê, kon ek gesê het, minus 2 minus negatief 2 minus 4 gekwadreer, plus negatief 3 minus 5 gekwadreer, en dan kry ek die antwoord is 10. So die lengte van SN is 10 eenhede. En nou kon ek trig gebruik het, my definisies van my verhoudinge,
daar is my teenoorstaande sy en daar is my skynsy. Teenoorstaande en skynsy is sin. So sin van hoek L en S is my teenoorstaande sy 4 wortel 5 op my skynsy 10. En as ek dan na my sakrekenaar toe gaan, dan kry ek weer een keer my antwoord is 63,44 grade. Twee maniere hoe ek het kon gedoen het, maak jy saak wat jy gebruik het nie, solank jy jou metode wys. Ok, op die eerste metode waar ons inklinasiehoeke gebruik het, waar is die punte toegeken? Die punte is toegeken vir die uitwerk van die gradiënt van LN, toe vir die uitwerk van hoek LKO wat 116,57 was, en dan vir ons antwoord. As jy trig gebruik het, is die lengte gegee vir die berekening van SN, jy kon ook LN gebruik het, en dan natuurlik was die teenoorstaande op aangrensend, dan sou jy tan gedoen het, en dan vir jou verhouding, en dan vir jou antwoord. So daar was die twee maniere om vraag 3.4 te kon beantwoord. Ek gaan hom gaan daar los vir 'n paar sekondes, voor ons na vraag 3.5 toe gaan vir die mense wat nog afskryf. Ek gaan so 20 sekondes gee voor ons na vraag 3.5 toe gaan. Kyk na 3.5. Bepaal die vergelyking van die lyn wat deur L gaan, so daar gaan 'n lyn deur punt L, en parallel aan SN is. Weer een keer die parallele storie, onthou, wat weet ons van parallele lyne? Hulle gradiënte is gelyk. Skryf het in die vorm uitslyk aan MX plus C. Ok, so ons het nog, het ons al die gradiënt van SN? Ja, ons het al die gradiënt van SN gekry. Ons het hom by 3.2 gekry. So ons weet klaar wat die gradiënt is, en dis ook om hierdie nie een baie ingewikkelde som is nie, want ons het klaar die gradiënt. So vir 3.5, ons weet die gradiënt van SN, ons het dit reeds uitgewerk, ons het dit uitgewerk by 3.2, was 4 op 3. So, dit beteken die gradiënt van hierdie lyn moet dieselfde wees as die gradiënt van SN, want die lyne is parallel. Dit moet wees 4 op 3. So, y is gelyk aan 4 op 3x plus c. Het ek 'n koördinaat om in te stel waar deur hierdie lyn gaan? Ja, laat ons sê hy gaan deur koördinaat L. So, kom ons gaan stel in negatief 4 en 1. So, 1 is gelyk aan 4 op 3 maal negatief 4 plus c, wat beteken c werk uit as 19 op 3. So, die vergelyking van ons lyn, y is gelyk aan 4 op 3x plus 19 op 3. En dit was gewees 3 punte. So, 'n punt dat jy geweet het die gradiënt moet dieselfde wees, 'n punt vir die instel van die koördinaat en dan 'n punt vir ons finale antwoord. En nou 3.6. Bereken die oppervlakte van driehoek LSN. Nou graad 2 ops, jy kan dit met trig doen, maar hierdie is 'n 90 grade driehoek. So ons kan die normale 90 grade driehoek formule gebruik. Die een wat ons al leer van laerskool af, die area of die oppervlakte van 'n driehoek is 'n halwe basis maal die loodregte hoogte. Wat beteken ek moet 'n basis en 'n hoogte hê? Onthou, dit beteken daai kan wees my basis en daai kan wees my hoogte. Daai kon ek my basis gewees het en daai kon ek my hoogte gewees het. Die belangrike ding is ek moet die twee sye by die 90 grade hoek hê. So die een is 'n basis en die ander een is 'n hoogte. Dit maak nie saak wat een is wat nie, want onthou, dit maak nie saak wat op orde ons maal nie. So ek word hulle lengtes. Maar hang aan, ons het klaar die lengte van SN. LS, dis 4 wortel 5. So ek hoef nie die lengte te kry van LN. So kom ons gaan kyk gou die lengte van LN. Hoe lank is LN? Afstandsformule. So ons gaan gaan minus 2 minus een hakkie negatief 4, sluit die tweede hakkie kwadraat, plus negatief 3 minus 1 gekwadreer. En ons tik dit op ons sakrekenaar in en ons kry LN, jy kan of kry vierkantswortel van 20 of as hy die sakrekenaar vereenvoudig het, 2 vierkantswortel 5. So kom ons vul gou hierso in. Ons het gehad hierdie een was 4 vierkantswortel 5 en hierdie een het ons nou 2 vierkantswortel 5.
En nou kan ons ons oppervlakte gaan uitwerk. So die oppervlakte is 'n halwe basis maal loodregte hoogte, so 2 vierkantswortel 5 maal 4 vierkantswortel 5. En ek kan dit op my sakrekenaar intik en dan kry dit is 20 en onthou om te sê ons weet nie wat die eenhede is nie, so ons sê sommer vierkante eenhede. Want ons weet nie wat die eenhede is nie. En dit was gewees 3 punte. So dit was 'n punt vir die uitwerk van die lengte van LN, dan 'n punt vir die instel in die formule en dan vir jou antwoord. OK. Kom ons gaan na vraag 4 toe graad 12. Ek los hom net gou daar vir 'n paar sekondes vir die mense wat nog klaar afskryf. OK, kom ons gaan aan. Vraag 4. In vraag 4 gee hulle vir my die volgende. In die diagram is O die middelpunt van die sirkel met die vergelyking x kwadraat plus y kwadraat is gelyk aan 20. Onthou, nou moet jy mooi kyk. Hierdie is op die oorsprong. So hulle het my gegee, ek het 'n sirkel met die vergelyking x kwadraat plus y kwadraat is 20 en ek weet hy sit op die oorsprong, sy middelpunt. Dan sê hulle vir my verder, G, die koördinaat T0, is die middelpunt van 'n groter sirkel. Ek kan hom sien en daar is sy middelpunt. 'N gemeenskaplike raaklyn, so die raaklyn is gemeenskaplik, sny aan die sirkels by D en F onderskeidelik, sodanig dat D die koördinaat P-2 is in die vierde kwadrant nie. Nou kyk mooi, dit is nie op die skets ingevul nie. So kom ons gaan vul dit in. Hierdie is P en minus 2. En nou kom ons eerste vraag. Dit word gegee dat D, P minus 2 op die kleiner sirkel lê. Toon dat P is gelyk aan 4. Onthou, hulle het ons die vergelyking van die kleiner sirkel gegee. Hulle het ons gesê x kwadraat plus y kwadraat is gelyk aan 20. En nou wil hulle aandui, hè, ons moet aandui dat P is 4. Maar ons het die y-waarde, want in P verstel voor die x-waarde. Ons het die y-waarde, so ons kan die koördinaat gaan instel. So kom ons gaan stel in vir P en minus 2. Wat beteken dit? Oral waar ek x sien, moet ek gaan P skryf. So ek gaan sê P kwadraat. Plus in plaas van y, in 'n hakkie, negatief 2 kwadraat is gelyk aan 20. So P kwadraat plus 4 is gelyk aan 20. So P kwadraat is gelyk aan 16 en nou onthou asseblief as jy 'n vierkantswortel trek graad 12, dit kan wees positief 4 of negatief 4. Want 4 maal 4 is 16, maar negatief 4 maal negatief 4 is ook 16. So dit is positief 4 of negatief 4. En nou moet ek kyk op my skets. Gaan hierdie die positiewe 4 wees of die negatiewe 4? Wat het hulle vir my gesê hierso? Hulle het vir my gesê dit lê in die vierde kwadrant. Wat is x se hierso? Is die x se hierso positief of negatief? X se daar is positief, so dit beteken P moet wees 4. En hierdie een het getel 2 punte. So ons punt het gegaan vir die instel, vir die substitusie en dan dat jy tot daar gekom het en hulle het nie 'n punt vir die afleiding gegee nie, want hulle het jou gesê die finale antwoord. Maar maak asseblief altyd die afleiding. So kom ons gaan vul dit nou in. Ons weet nou dat hierdie is die koördinaat 4 en minus 2. En dan kon jy dit nie uitwerk nie graad 12. Gebruik in die volgende stap dat P is 4. So gaan vul dit in 4 en minus 2, wat jy dit het. Dis kom hulle sê toon aan. E, die koördinaat 6, 2, kom ons gaan vul dit in. 6, 2. E is die koördinaat 6, 2. Is die middelpunt van DF. Bepaal die koördinaat van F. OK, so nou moet jy die koördinaat van F gaan kry. En is die middelpunt, so kom ons gebruik ons middelpunt formule. So weer 'n keer een van daardie. Hulle het vir my die middel gegee. So x plus 4
X plus 4 gedeeld deur 2 moet vir my antwoord van wat gee in die middel? 6. As ek oor kruismal, 2 maal 6 is 12, so X plus 4 is gelyk aan 12, wat beteken X moet gelyk wees aan 8. Kom ons doen die eis. Y plus negatief 2, so Y plus negatief 2 gedeeld deur 2 moet vir my 'n antwoord in die middel gee van wat sê Y word in die middel? 2. Positief en negatief maak 'n negatief, so y minus 2 is gelyk aan 2 maal 2 is 4. En as ek hom nou oorbring, is y gelyk aan 6. So f is die koördinaat 8 en 6. En dit was 3 punte gewees. So kom ons kyk gou waar word die 3 punte gegee. Hulle gee vir jou 'n punt vir die metode, vir jou aanduiding van jou metode, 1 punt wat jy al twee metodes aanbly en dan vir die 8 en dan vir die 6. En kom ons gaan vul dit in. Ons weet nou hierdie is die koördinaat 8 en 6. 8 en 6. Vraag 4.3. Bepaal die vergelyking van die gemeenskaplike raaklyn DF in die vorm. Nou dit is nou om DF se formule te kry, sy vergelyking is baie eenvoudig. Ek het eintlik 3 punte op hom. So kan sy gradiënt kry en dan kan ek sy y-afsnit gaan kry. So vir 4.3, kom ons gaan kry die gradiënt van DF. Ek gaan vir veiligheidsonthaalwe die koördinate van E en D gebruik. Onthou hulle is almal op dieselfde lyn. Jy kan E en F gebruik of jy kan D en F ook gebruik, dit maak nie saak nie. So die gradiënt van DF, ek gaan 2 minus negatief 2, 2 minus negatief 2 op 6 minus 4. En dit gee vir my 4 op 2, so dit is 'n gradiënt van 2. So ek weet die gradiënt van DF is 2, so as hierdie formule so ver y is gelyk aan 2x plus c. En nou hoef ek net 'n koördinaat in te stel. Ek kan enige een van die 3 koördinate instel want al 3 lê op die lyn DF. Ek gaan sommer 6 en 2 gebruik. So 2 is gelyk aan 2 maal 6 plus 7. Dit gee my 12. 2 minus 12, so C is gelyk aan negatief 10. Wat beteken my lyn se vergelyking is Y is gelyk aan 2X minus 10. En daardie was al te saam gewees 4 punte. So waarvoor is die 4 punte? Die 1 punt is die substitusie in die formule en dan die kry van die vergelyking van die gradiënt van 2, maak nie saak wat die twee koördinate jy ingestel het nie. Dan die substitusie van 'n ander koördinaat op die lyn en die kry van die vergelyking. OK. Nou kom ons na 4.4 toe. 4.4 vra hulle vir my, bereken die waarde van t, toon alle berekeninge. Nou waar is t? T sit daarsoop. T is die middelpunt van die sirkel. OK, maar wat het hulle my so ver al laat doen? Hulle het vir my laat daai koördinaat kry as 4. Hulle het my daai koördinaat laat kry en toe vir my hierdie lyn se vergelyking laat kry. Maar onthou hulle het gesê DF is 'n raaklyn. Wat en wat is FG? FG is 'n radius. Wat weet ons van 'n raaklyn en 'n radius? Hulle is altyd loodreg. En ek het die gradiënt van DF. So die gradiënt van DF maal met die gradiënt van my radius moet wees negatief 1. Hoekom? Want 'n raaklyn is loodreg op 'n radius. Ek weet die gradiënt van DF is 2. So 2 maal wat kom my gradiënt van my radius is met negatief 1 gee. So die gradiënt van my radius kan ek uitwerk. Negatief 1 gedeel deur 2 en dit is negatief 'n half. Nou hoe help dit my nou om die koördinaat van t te kry? Onthou, hoe werk ons gradiënte uit? Ons het 'n gradiënt formule. Wil jy die gradiënt formule nou weer?
y by die tweede koordinaat minus y van die eerste gedeel deur x van die tweede minus x van die eerste. Maar ek weet wat die gradiënt van die radius gaan wees. Ek weet die antwoord is minus 1/2. So minus 1/2 is gelyk aan, kom ons gaan stel in. Ek gaan 0 minus 6 op t minus 8. En nou kan ek oorkruis mol. Wag, kom ons vereenvoudig eers vinniger. Minus 1/2 is gelyk aan 0 minus 6 is negatief 6 op t minus 8. As ek oorkruis mol, minus 1 maal t minus 8 is gelyk aan 2 maal minus 6 is minus 12. So minus t plus 8 is gelyk aan minus 12. So minus t is gelyk aan minus 20, so t is gelyk aan 20. En daar het ek het uitgewerk met my gradiënt formule. En hierdie was 3 punte gewees. So waar is ons 3 punte? 'N punt vir die uitwerk van die radius se gradiënt. Dan het ons 'n punt vir die substitusie in die formule en dan 'n punt vir jou antwoord. OK, vraag 4.5. Ons gaan kom ons kyk gou vinnig na vraag 4.5 voordat ons uit tyd uitloop. Vir vraag 4.5, bepaal die vergelyking van die groter sirkel in daardie vorm. En ons weet nou al klaar dat T is die koördinaat 20 en 0. So, baie soortgelyk wat ons voorheen gedoen het. So, die formule vir my sirkel, hy is nie op die oorsprong nie, so x minus a kwadraat plus y minus b kwadraat is gelyk aan my radius kwadraat. Ek het vir a en b al klaar. So ek moet net my radius kry, ek kan my radius uitwerk deur die lengte van gf te gebruik. So in my afstandsformule gaan ek 20 minus 8 kwadraat plus 0 minus 6 kwadraat en ek kry dat my lengte van gf is die vierkant 180. So my radius is die vierkantswortel van 180. So my radius kwadraat is 180. So dan kan ek gaan x minus 20 kwadraat plus y minus 0 kwadreer is gelyk aan 180. Hulle het dit gevra in hierdie vorm, so ek moet uitmaal. As ek uitmaal, onthou as jy sukkel om haakie uit te maal, skryf hom liewers 2 keer neer om seker te maak, en y minus 0 kan jy maar net sê is y. So, x kwadraat minus 20x minus 20x plus 400 plus y kwadraat minus 180 is gelyk aan 0. As ek nou my gelyksoortige terme optel, kry ek is x kwadraat plus y kwadraat minus 40x plus 220 is gelyk aan 0. En dit is waar ons stop vir vandag, graad 12.